Goeiemôre Afrikaanse Christen vrienden, welkom terug hier bij mijn YouTube kanaal. Ik is Dr. Ferdie Mulder en ik heb de passie om christenen toe te rus wat oorweldig is door die kritische of liberale theologie, vooral in hoofstroomkerke en ook bij seculaire universiteiten. Soos julle nou weet, die afgelopen paar dagen is Dr. Kobus Gerber, een groot reuse figuur in die NG Kerk, onlangs oorlede. En ek wil vandag so 'n bietjie 'n ander paar perspektieven op die tafel plaas. Ek bly al vir so 12, 13 jaar in Engeland. En in Engeland, by die Engelse, kan ons Afrikaners een paar dingen leren. Nie baie nie, maar een ding wat ek dink ons by hulle kan leren is, wanneer iemand oorlede is, dan het jy wat hulle noem obituaries, wat in die seculaire courante baie keer gepubliseer word. En daar die obituaries bevat nie net die positieve dinge van een persoon nie, maar al die controversies waarby hulle betrokken was. So wat ek wil probeer doen vandag is, ek wil vandag net so 'n paar grepe uitvat uit my persoonlijke verhouding met Dr. Kobus Gerber, en ek gaan op 'n paar sake ingaan wat controversieel was, maar wat ek glad nie op hierdie stadium in die hulde blyke aan hom kan. Op hierdie stadium is het baie positief en daar word gepraat oor sy werk in die ekumene, wat natuurlijk reuse klomp werk was. Daar is 'n paar positieve dinge wat ons kan sê. Hy was 'n kreatieve, passievolle mens, hy het 'n warm teenwoordigheid gehad, ek het hom persoonlik geken, maar daardie dinge, die ouens wat die boeke skryf, sal in detail nou seker later boeke daaroor gaan skrywe. Maar ek wil vandag so 'n paar grepe met julle behandel, wat belangstel natuurlik in my verhouding met hom, en 'n klompie dinge wat uit my boek uitkom, van Dr. Gerber, maar ook 'n paar ander interessante dinge wat ek dink baie christene nie weet nie, maar wat krities belangrik is, dink ek, om terug te reflekteer op die laaste 15 jaar, waar hy spesifiek die algemene sekretaris van die NG Kerk was, tussen 2004 en 2015. Dit was 'n baie strategies belangrike fase, dink ek, in die geskiedenis van die NG Kerk. So ek gaan deur 'n paar momente gaan, en dan gaan ek afsluit deur vir professor Willie Jonker en Johan Heinz bietjie te nooi vir koffie om vir ons bietjie te kom raad gee, dink ek, uit van hulle publikasies, en dan gaan ek afsluit met Paulus. Net voor hy dood is, het hy vir 'n jong predikant bietjie raad gegee in 2 Timoteus. Dan gaan ons bietjie daarmee afsluit vandag. So kom ons begin met 'n klompie strategies belangrike momente, dink ek, waarby Dr. Kobus Gerber insa of betrokke by was. 2003, 2004, 2005, 2006, en dan spring ek na 2015 en 2016. Nou, 2003, wat krities belangrik was, op daai stadium was Dr. Gerber moderator van die Noord-Transvaal Synode, en die nuwe hervorming het natuurlik daardie tyd tot stand gekom, hulle het 'n boek gepubliseer, en Dr. Gerber hulle het toe gereël dat 2 van die nuwe hervormers die Noord-Transvaal Synode kom toespreek. In daardie tyd het die ASK van die Algemene Synode ook 'n verklaring uitgereik om die radikale uitsprake van die nuwe hervorming wat verband hou met die Jesus Seminar te verwerp. En as ek reg verneem het, het iemand soos Dr. Chris van Wyk ook 'n rol en aandeel daarin gehad, waarin hulle toe verklaar het, die nuwe hervorming wek twyfel oor Jesus se werklike, liggaamlike, historiese opstanding uit die dood, en bring dus die kern van ons geloof in 'n opgestane Here in die gedrang. Dit was die agtergrond, die dekor van 2003. En tydens die Noord-Transvaal Synode, waar Dr. Gerber nou instrumenteel was en in beheer was, het professor Pieter Crawford en professor Pieter Botha van die nuwe hervorming hulle toegespreek, en Niels Jackson berig toe in die koerant soos volg: na 'n lang debat oor die nuwe hervorming het die NG Kerk in Noord-Transvaal gister nie 'n kategoriese uitspraak gelewer oor die geskiedkundigheid van die maagdelike geboorte of Jesus se liggaamlike opstanding nie. Omdat dit 'n moeilike en omstrede kwessie is, is besluit dat die synode nie nou 'n uitspraak daaroor sal lewer nie.
En dan van Dr. Gerber se naby kollegas soos Dr. James Kirkpatrick het ook sy ontevredenheid in die media uitgespreek oor die ASK wat die liggaamlike opspanning belei het. En daar was discussies veral in Noord-Transvaal se node, omdat hulle denk ek ook 'n baie noue band met die fakulteit teologie gehad het by Tikkies. In daardie tyd het ons klas begin klas kry by professor Andries van Aarde en 'n paar ander kritiese teoloog wat byvoorbeeld nie in die liggaamlike opstanding van Jesus glo nie. Ons het ook uiteindelik klagtes ingedien by die kuratorium. Dr. Flip de Tooy was in beheer daarvan, maar Dr. Gerber was constant ingelig oor wat aan die gang is. En ons het ook gekla oor professore wat homoseksuele verhoudinge onder die studente verkondig. En ons het geen terugvoer gekry van hulle daaroor nie. Uiteindelik het ons studente, wat baie hard gewerk het in ons akademie, ons het hard studeer, ons was nie studente wat lei weggesteek het nie, het ons besluit ons moet iets hieraan doen, want elke paar maande het studente opgeskop, deur 'n geloofskrisis gegaan, en ons het van die klasse as baie eensydig beleef, voorgeskrewe curriculum wat ons nie gebalanseerd gevind het nie, en toe het ons uiteindelik met ons eie initiatief besluit om evangeliese vereniging te begin. En wat ons gedoen het is, ons het na klas by mekaar gekom en dan professore en predikante genooi om ons te kom toespreek. Uiteindelik het ons broer Andrew gekry van Geopende Deure. Daai dag was daar meer as 300 mense gewees, net om 'n gebalanseerde perspektief te probeer daarstel. En wat toe gebeur is, uit die blou te skielik, het Dr. Gerber en Dr. De Tooy ons laat weet dat hulle wil 'n dringend vergadering met ons hou. En ek sal die vergadering nooit vergeet nie, dit was ek en een van my klaspelle en Dr. Gerber en Dr. De Tooy wat gesprek gevoer het en dit was mos nou net na die nuwe hervorming en die Jesus seminar en ons briewe was toe mos nou al klaar ingedien. En Dr. Gerber het onder andere gesê dat hy wil hê ons moet dit staak, hierdie bijeenkomste wat ons het. Hy het byvoorbeeld gesê die woord evangelies is problematies want dit kan verskillende dinge beteken. En hy sê toe ook ons kan by die Jesus seminar leer. En dit was vir my vreeslik hartseer toe hy dit gesê het, want hy was voorsitter van die synode wat nie Jesus se liggaamlike opstanding wou belei nie, en hier kom sê hy vir ons dat ons nou by die Jesus seminar gaan verder leer. Hulle praat toe ook dat hulle besig is om 'n tipe van 'n meganisme te ontwerp vir hierdie besware wat ons het, maar hulle het toe nooit na ons teruggekom daarmee nie. En uiteindelik het die situasie net verder begin 'n sneeubal groter en groter word. Die polarisasie in die fakulteit het groter geword met die kritiese liberale professore wat al hoe meer mag begin kry. En uiteindelik is ek toe verkies tot voorsitter van die studentevereniging en is ek toe op kuratoriumvergaderings en daar het ek werklik beleef dat daar 'n tipe van 'n eisterfys van die kuratorium was, dat hulle vooraf beraadslaag en dat mens nie in die vergaderings werklik vordering kan maak nie. En uiteindelik hierdie meganisme waarvan Dr. Gerber hulle gepraat het, is toe goedgekeur, maar die komiteelede wat hulle gekies het, was toe oorweldigend die kritiese teoloog op die kuratorium wat goeie pelle is met die docente. En toe hulle kom praat met die studente, was die verslag wat hulle na die tyd gegee het so eensydig. Hulle het studente gewaarsku wat docente afkraak en ons klagtes oor die liggaamlike opstanding, oor homoseksuele verhoudinge, was nie eers genoem in hierdie verslag wat Dr. Gerber hulle toe opgestel het na die tyd nie. En ek dink dat ek vir julle een of twee stukkies net lees van hier, een van hierdie gesprekke wat daar toe nou was. Een van my vriende, en dan sal ek aanhaal van 'n professor wat dan nou gereageer het op hierdie methodes wat Dr. Gerberle in die kuratorium mee besig was. Een van my vriende tydens hierdie gesprekke het die volgende gesê: "Van ek hier ingestap het tot op hede, word ek nie gebou vanuit hierdie boek nie. Maar alle pyle word na hierdie boek geskiet en flenters geskiet en dan vir my lappies gegee. En ek moet uit hom gaan preek, dat dit nie meer waar is nie, dat die opstanding nie liggaamlik is nie, dat hierdie 'n gekonkel van mense is, word in 'n klas gesê. En dan moet ek hierdie stukkie lappie vat, wat stukkend is, en ek moet hom gaan preek uit geloof uit, uit oortuiging uit, met 'n ding wat stukkend is.
Vir my is hy nie stikkend nie. En nadat die kuratorium nou hierdie dokument van hulle bekend gemaak het, het ons uit frustratie, omdat hierdie klagtes was glad nie eens opgeneem binnen in hierdie verslag nie, het een van ons docente, wat ons saak goedgesind was, die volgende vir ons gestuur, oor Dr. Gerber hulle se maniere van opereer. Julle sal nie die geveg teen die kuratorium en van die docente wen nie. Hulle het te veel mag. Hulle beraadslag voor die tyd, spreek 'n strategie af, en in die vergadering vorder 'n mens gewoonlik nie veel verder nie. 'N ander bekende teoloog het gesê, hierdie is die taktiek van die kuratorium. Wat toe gebeur het is, toe is daar 'n baie interessante oop gesprek op RSG, 'n paar weke later, predikante het begin praat en skryf oor hulle besorgdhede oor die fakulteit, en by hierdie oop gesprek op 29 Mei 2005, het Dr. Kobus Gerber namens die kuratorium opgetree en professor Julian Miller het namens die docente gepraat, professor Cas Vos, wat die dekaan was, was op daardie stadium op verlof. En tydens hierdie gesprek, ek was daar, en ek moet sê, my broek het gebewe, ek het 'n vraag gevra uit die gehoor op 'n stadium. Uit hierdie gesprek het Dr. Gerber gesê van moontlike probleme wat hulle in die verlede opgetel het, en hy het toe gesê dat hulle dit intern hanteer het, en hy het maar die klagtes van studente afgemaak as verstaansprobleme, en later ook gesê dat 'n seminarium sal nie werk nie, dit is 'n duur ding om te doen, en basis het hy maar net probeer om die professore te beskerm by die fakulteit. Na dit het ek en van my behoudende studente wat bekommerd was, by mekaar gekom en ons het beleef, hier is 'n kritiese oomblik, waar ons beleef het, die kuratorium het saam geklap met die liberale professore, maar die ribberstempel net gesit op wat hulle mee besig is, en ons het toe 'n lang strategiese byeenkomst gehad, waar ons op 'n groot witbord het, een van my pelle, al die gebeure probeer uiteensit, wat het gebeur, die manier hoe ons ervaar het, hulle smeer die dinge toe, en ons het toe gewerk uiteindelik aan 'n verklaring, wat ons op wil uitreik, omdat ons besware nie hanteer word, deur die kuratorium nie. Ek is toe gedreig met 'n telefoonoproep van 'n persoon op my gebel, hy gesê dat hulle gaan ons nie legitimeer die kuratorium as ons aangaan hiermee nie, maar ek het net ervaar dat die Here wil hê ons moet opstaan ongeag die konsekwensies om vir die Here Jesus op te staan. Julle kan al daai dinge in my boek gaan lees waar ek in detail dit alles verduidelik. Uiteindelik het ons die verklaring onttrek uit die media uit, maar toe het ons opponente dit na hulle vriende by Beeld en die Burger gelek met hulle eie veroordelende kommentaar by. Dit het ek by die predikantekonferensie gaan oorhandig en daar was ook 'n merkwaardige debat tussen Profani Snyman wat die meer kritiese kant gevat het en ander behoudendes soos professor Johan Jansen van Rensburg, dominee Etienne Maritz, professor Sybrand Strauss wat besorg was oor die kritiese teologie en dat die belydenis van die kerk skade berokken word binne in die NG Kerk. Dan vind ons 2006. In 2006 het Dr. Ben de Tooy en Dr. Kobus Gerber namens die ASM, Algemene Synodale Moderamen, as ek reg onthou, aan die parlementêre portefeulje komitee wat oor homoseksuele verhoudinge gewerk het, 'n voorlegging gemaak waarin hulle, as ek het reg verstaan, wederregtelik aanbeveel het dat homoseksuele huwelike goedgekeur moet word. En na die tyd het mense soos professor Piet Strauss, Dr. Tokkie Ernst en ook professor Pieter Koetsen beswaar gemaak op die manier hoe Kobus Gerber en Ben de Tooy opgetree het in daardie verslag. Dan wil ek spring na 2015 en dit is waar die beroemde of berugte algemene sinode gehou was. En ek dink is belangrik om in gedagte te hou dat die hoof van die taakspan vir die 2015 algemene sinode was Dr. Kobus Gerber gewees. En ek dink
Ons moet ook nou terugdink en onthou, ons studente het reeds in 2003-04 klagtes ingedien, onthou julle wat nie hanteer was deur Dr. Gerber hulle nie. Ons het gekla daai tyd oor homoseksuele verhoudinge, wat dit was nie eers erken in ons klagtes later nie. En hier is hy nou die hoof van die taakspan by die 2015 synode en hulle het 'n strategiese besluit geneem om die synode van 400 te verklein na 200 baie minder stemme wat gaan besluit oor die toekoms van die NG Kerk beleid. Nou, daar's baie wat ons daaroor kan sê, maar daar was 'n internasionale tendens by van die protestantse kerke wat meer krities liberaal geword het, dat hulle die synodes op 'n manier wil beheer en kleiner maak. En daardie synodes was natuurlik geokkupeer al hoe meer en meer deur van die kritiese liberale stemme en ek vermoed dat dit is deel van die strategie gewees wat hulle gehad. As jy ook kyk wie die rolspelers was by hierdie taakspan, dat dit hulle strategie was om het te verklein om hierdie nuwe progressiewe beleid te kan deurvoer. En tydens die synode is selfde geslagverhoudings aanvaar. Nou, ek wil afsluit met 2016. Die ekumene weet ons, Dr. Gerber was beroemd vir sy ekumeniese werk. En wat ek wil doen is, ek wil vir julle 'n stukkie speel waar Dr. Gerber praat oor die ekumene tussen die NG Kerk en die Rooms-Katolieke Kerk in 'n onderhoud met Jannie Pelser. So die konteks waarbinne Jannie Pelser dan nou vir Dr. Kobus Gerber hier ondervra het, was dan nou die ekumeniese karakter van die NG Kerk en hoe daar nou gesprekke en dialoog is met ander kerke en denominasies. En dit is wat Dr. Gerber toe sê oor die NG Kerk en die Rooms-Katolieke Kerk. Een van die wonderlikste voorbeelde wat ek dit kan noem is die dialoog wat daar op die oomblik tussen die NG Kerk en die Rooms-Katolieke Kerk is. Inderdaad. Waar ek die voorreg gehad het om 'n klompie jare terug dit weer aan die gang in die gesprek aan die gang te kry. Ja. Saam met emeritus aartsbiskop George Daniel. Ja. Ek dink dis mos in mense se koppe twee radikale uiterstes. Ja. Maar die wonderlike is om te ontdek hoe verskriklik naby in terme van spiritualiteit ons in mekaar lê en dat die goed wat ons uit mekaar hou eintlik nie saak maak as ons in mekaar se teenwoordigheid in die teenwoordigheid van die lewende Here Jesus Christus is. Ja. Dit, Jannie, dit is die goed wat ek hoop mense al hoe meer sal begin raak sien. Nou goed, kom ek vat net so 'n bietjie saam. Tussen 2003 en 2015. Ek dink dit was 'n krities belangrike fase in die NG Kerk se geskiedenis en Dr. Gerber was in daardie tyd die algemene sekretaris van die NG Kerk. Ek dink ons kan met relatiewe sekerheid sê dat die momente wat ek met julle gedeel het vandag toon aan dat die basiese waarhede van die protestantse reformatie en die skrif is tussen hierdie tyd, 2004 en 2015, in die NG Kerk vaarwel geroep. Dit alles het gebeur in die tyd wat Gerber algemene sekretaris van die NG Kerk was. Nou goed, kom ons hoor so twee stukkies van Johan Heinz en van Willie Jonker. In 'n ou boekie wat Heinz geskryf het, skryf hy nou oor 'n paar moderne teoloë. Hier skryf hy oor Bultmann. Maar ek wil dit graag toepas op die NG Kerk in hierdie fase waarvan ons nou gepraat het. En ek wil dit so probeer herformuleer. Die nuwe NG Kerk is so betower deur die eise wat die moderne mens stel. So besig om die struikelblokke uit die skrif te verwyder dat hy met die mentaliteit van die moderne mens as kriterium uiteindelik die evangelie gaan oorskrywe het. En dan praat Willie Jonker oor die belydenis, die protestantse belydenis van die NG Kerk. Die reformatoriese belydenisskrifte is vir die kerk 'n saak van groot erns. Hulle is die resultaat van die onweerstaanbare drang wat daar by die kerk bestaan om God te loof deur in ronde woorde sy groot dade voor sy aangesig en voor die ore van die hele wêreld
uit te spreek. Juist daarom is hulle echter ook een geloofsreel waaraan die ware geloof in onderscheiding van die dwaling geken kan word. Wie die waarheid bely, moet die dwaling afwys, vooral as dit daarby nog om die waarheid gaan waarby die ewige wel en wee van die mens op die spel is, kan die dwaling nie duidelik genoeg ontmasker en veroordeel word nie. Die belydenis skrifte voltrek daarom bewustelik 'n skeiding van geeste. Dis Prof. Willie Jonker en Prof. Johan Heyns. Maar kom ons sluit af. Met Paulus, net voor hy dood is, het hy raad gegee vir 'n jong dominietjie. En ek dink, as ek en Dr. Gerber vandag kon gaan koffie drink het, sou dit vir my so voorreg gewees het dat ons saam gelees het uit 2 Timoteus hoofstuk 3 en 4. Kom ons lees 'n stuk daarvan om mekaar net te bemoedig om getrou te bly aan die woord en aan die belydenis van die Here Jesus. 2 Timoteus 3. Dit moet julle weet. In die laaste dae sal daar swaar tye kom. Die mense sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God. Hulle sal nog die uiterlike skyn van die godsdiens hê, maar die krag van die godsdiens sal hulle nie ken nie. Bly weg van sulke mense af. Party van hulle dring in die huise in en kry liggelowige vroue wat met sonde belaai is en deur allerlei sinnelike begeertes gedryf word in hulle mag. Vroue wat altyd iets wil leer, maar tog nooit tot die kennis van die waarheid kan kom nie. Mense wat in die verstand verward is en in die geloof 'n mislukking. Maar jy het my nagevolg in leer, lewenswandel en lewensdoel. In geloof, geduld, liefde en volharding, in vervolging en ontbering, soos my te beurt geval het in Antiochië, Iconium en Lystra. Watter vervolging moes ek nie alles verduur nie. Maar die Here het my uit almal gered. Almal wat in Christus Jesus toegewy aan God wil lewe, sal ook vervolg word. Maar goddelose mense en bedrieërs sal voortgaan van kwaad tot erger. Hulle mislei ander en word self mislei. Maar jy bly by wat jy geleer het en wat jy vasglo. Jy weet tog wie jou leermeesters was en jy ken van kleins af die Heilige Skrif. Dit kan jou die kennis bybring wat tot verlossing lei deur die geloof in Christus Jesus. Die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die man wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Nou hoofstuk 4, laaste stukkie. Ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus wat die lewendes en die dooies sal oordeel. Ek beveel jou met die oog op sy koms en sy koningskap. Verkondig die woord. Hou daarmee vol, tydig en ontydig. Weerlê, bestraf, bemoedig, deur met alle geduld onderrig te gee, want daar sal 'n tyd kom wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en vir hulle leermeesters bymekaar maak, wat net sal sê wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie en hulle tot verdigsels wend. Maar bly jy in alle omstandighede nugter, verdra lyding, doen jou werk as verkondiger van die evangelie. Voer al die pligte van jou bediening uit. My vriende, ons weet nie wat die laaste paar sekondes of minute gebeur het voor Dr. Gerber die ewigheid in is nie. Die Here weet. Elkeen van ons is sondaars. Elkeen van ons het foute begaan in ons lewens.
Ek wil jou as behoudende evangeliese Christen oproep om vir die Here Jesus op te staan. Ek en jy is op pad na die ewigheid toe. En dan gaan ons voor die lewende God staan. En dan gaan daar ook 'n boek oopgemaak word met ons lewe. Kom, ek en jy kies vandag om op te staan vir die Here Jesus, wat ook al die prys. Dankie dat jy saam geluister het vandag. Stuur gerus kommentaar en dankie vir die saamkuier. Tot volgende week. Totsiens.